Baie welkom bij nog een koffiekuier. Ons begin vandaag met een nieuwe reeks uit Filippense uit. Baie welkom, Henry. Dankie. Het is lekker dat jy saam kuier. Filippense is die brief wat Paulus uit die tronk skryf in Rome. Filippense staan algemeen bekend as die brief wat gaan oor blydskap. En die Engelse maak 'n groot onderskeid tussen joy and happiness. En hierdie is joy, dis 'n dieper happiness. Verduidelik hulle as iets wat happen en dit maak jou bly, maar joy is iets wat binnenkant is. Want omdat hy die tronk uitskryf, dink mens nou nie noodwendig, hy gaan vreselik happy wees, ja. Nie? En dit is een van vier tronkbriewe. Die eerste een is Efesiërs, dan Filippense, Kolossense en Filemon, die klein enetjie, word ook uit die tronk uit geskryf. En Paulus ontmoet die mense in Filippus die eerste keer as op sy tweede sendingreis in toe gaan, en dit lees ons nou in Handelinge wat hy wil na ander plekke toe gaan, en dan keer die Heilige Gees om en sê nee, maar nie gaan nie, en dan op die avond kom hy op Filip in. Dan het hy ons hierdie droom van die man van Macedonië wat sê kom Filippi toe, en dan wil hy eers eintlik nie regtig gaan nie, en dan as hy daar aankom en soek hy die man, maar hy kry net 'n vrou, ontmoet hy vir Lydia, die purperverkoper. En dan het hy 'n baie, baie nou verhouding met die gemeente in Filippi. En dan gaan hy weg, dan hoor hulle vir 2 jaar niks van hom nie. En as hulle weer van hom hoor, dan is hy in die tronk. Hy was eers in Caesarea en dan word hy op 'n skip Rome toe gestuur. En dan skryf hy uit die tronk uit vir hulle die brief wanneer Epafroditus, wat is die ou se naam? By hom kom, kan jy onthou? Ek kan nog glad nie onthou. Maar ek gaan nou sê, een van die ouens in Filippi, ek dink is Epafroditus, kom by hom en dan sê hy vir hom, ons stuur hulle hoor Paulus is in die tronk, en dan gaan kuier hy vir Paulus in die tronk, want Rome het nie vir ouens wat in die tronk was kos gegee nie, of niks gegee nie, want jy het die reels oortree, jy is in die tronk, sort jouself uit. So dan vat hulle dan nou vir Paulus kos en geld in die tronk, en dan skryf hy hierdie brief en hy stuur hom terug. En dit is dan, so dit is so 'n bietjie die agtergrond. Wat interessant is, die brief in Filippi of die gemeente in Filippi is die eerste keer wat die evangelie in Europa aanbeweeg. Tot nou toe was dit in Asië, en dan, so dit is die eerste gemeentekie in Europa, en dan van daar af verspreid die evangelie na Europa toe. Of die gemeentekie wat dan nou gestig word, wat Paulus dan nou nastig. Maar lees jy vir ons 1 tot 11 en dan kyk ons wat sê die brief. Ek lees uit die 2020 vertaling. So Paulus en Timoteus, diensknegte van Christus Jesus, aan al die heiliges in Christus Jesus wat in Filippi is, en ook die opsieners en diakens, genade vir julle en vrede van God, ons Vader en die Here Jesus Christus. Ek dank my God elke keer wanneer ek aan julle dink. Altyd in elke gebed van my vir julle, bid ek met blydskap oor julle deelname aan die evangelie, van die eerste dag af tot nou. Juist hiervan oortuig dat hy, wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal voltooi tot op die dag van Christus Jesus. Dit is immers vir my reg om so oor julle almal te dink, omdat ek julle in my hart hou, wat my gevangenskap, sowel as die verdediging en bevestiging van die evangelie betref. Deel julle almal saam met my in die genade, want God is my getuie, hoe ek met innigheid van Christus Jesus intens na julle almal verlang. Ek bid juist dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in kennis en in insig, om die dinge wat saak maak te kan onderskei, sodat julle met die oog op die dag van Christus innerlik suiwer en onberispelik kan wees, gevul met die vrug van geregtigheid deur Christus Jesus, tot verheerliking en lof van God. So, ek dink, hy begin soos wat hy maar altyd begin, behalwe dat hy glad nie hier sê dat hy 'n apostel is nie. Ja. Dat hy, dit is asof hy in die ander gemeentes probeer om te bevestig, maar ek het status en julle kan my glo, maar hier het hy baie naby verhouding, so hy sê dit glad nie. En dan die bekende groet genade en vrede wat ons vanselfsprekend aanskou, maar genade is die Griekse groet en vrede is die Hebreeuwse groet. So hy sê die twee saam om inklusief te wees en almal daar te groet, en dan Timoteus, sy dienaar wat saam met hom is en wat teen saam met hom in die tronk is, en en dan van daar af, ek stop net eers daar dan. Iets wat vir my interessant is, hy sê nou, hy hoef nie sy apostoliese
gezag die soort te bevestigen, want het is een vriendschapsbrief. Ja. So hy is vrienden, hij schrijft voor zijn vrienden. En ik denk dat is iets wat voor mij mooi is van die hele brief. Maar het is niet, hij hoeft hemzelf te bewijzen. Ja. Hij schrijft aan vrienden wat hij bemoedigt, aan oud vrienden. En ik denk dat is nogals mooi. Wat voor mij interessant is daarvan, ons sien in vers 5 ook, waar hij praat over die hele deelname aan die evangelie. Van die eerste dag tot nu. So ons weet wie die kerk het om ondersteun. Ja. En dit is een vriendskapbrief, hulle het om ondersteun. En het is voor mij zo'n mooi concept wat uitkom, hierdie ding van samenwerking in die evangelie. Ik denk, mens vorm een baie nauw band met mensen als jij, zelfs in wereldse termen, als je samenwerkt aan iets. Ja. Maar ik denk nog meer in die evangelie, die koinonia wat daar saamkom. So dit was voor mij nogals mooi. Ja, dit so uitstaan. Ja, en ek dink, kyk, as hy daar aankom, dan kry hy nou vir Lydia en die klomp vrouwens op die rivier oever, as hy terug in Handelinge toe, en dan is dit, want die reël was, moest daar met 10 volwassen mans wees, om 'n sinagoge te begin. So daar was nie eens genoeg mans, om 'n sinagoge te begin nie, so dis ook om die vrouwens op die rivierbedding, dan by mekaar kom, so hierdie gemeentekie word stadig opgebouw, en hy was 'n hele ruk lang, het hy daar by hulle geblei, so dit is daar een absolute samenwerking, vriendskap, en hy sê 2 keer in die eerste stuk, julle lê my na in die hart, julle dra Christus in die hart, mens kan hoor, dit is 'n ander toon as die ander briewe, waar hy iets probeer regstel, of met hulle raas, omdat hulle iets verkeerd doen. Ja. Hierdie is net, soos jy sê, een opbouwende brief van een vriend wat sê, sjoe, maar dankie dat julle my ding terwijl ek in die tronk is, en dat julle die moeite doen om met my contact te maak. Ja. En ek denk baie keer sien mens Paulus as hierdie alleen figuur wat rond getravel het en het op sy eie die evangelie verkondig het, maar mens besef nie, daar was actually mense wat hom ondersteun het en saam met hom was en ik denk dat is een mooi ding om te zien. En ook voor mij een herinnering. Je kan niet alleen door die leven gaan als een christen. Je moet saam met je boeties en sissies in Jesus saamwerken. Ja, daar is diep vrienden ding. Wat mij ook mooi is vers 9. Ook bid ek dat jullie liefde al hoe meer, ek lees die 83 vertaling, al hoe meer sal toeneem in begrip en fijn aanvoeling. Nou, dit klinkt nogal vreemd, want as jy lief het, is jy lief. Maar een van die ouwens maak nogal baie van daai, wanneer ons iemand lief het, dan denk ons moet goedkeer wat hulle doen. En hy sê, om iemand lief te hê en terecht te wijs, beteken nie, jy het hom nie lief nie. Dis juist mense wat jy lief het, wat jy sê, hy kom bykie terug, en dan gebruik hulle die voorbeeld waar Jesus, die vrou wat op overspel betrap is, en op die grond skryf, en dan vir sê, ga nie, moet nie meer sonde doen nie. Iets van daai om te sê, maar, en dit is daai liefde wat mens in moet groei, in begrip, in aanvoeling van, wanneer laat jy goed toe, en wanneer sê jy nee. En dit is, vooral in een vriendskapsverhouding, is dit partymaal makkelijker, en partymaal baie moeiliker, om vir jou vriend te sê, nee, jy is nie bezig om terug te maak, en dan neem jy so halve superior houding in van, of selfs met, jy is nog nie daar nie, maar met jou kinders, om te weet wanneer om die grense te trek, en wanneer om te laat gaan, en dis daai, en dit is my baie mooi, dat hy sê, maar, dis waarin hulle moet groei, daai begrip en fijn aanvoeling van liefde. Ja. Ek dink dis iets waarna ons allemaal strewe om rarig te weet wanneer om ja te sê, wanneer om nee te sê in die kerk sukkel daarmee. Partymaal laat ons alles net gaan en ander kere dan is ons so kwaai dat niemand thuis kom nie. Ja. En dis 'n baie fyn lyn. Ja, en ek dink dit kom ook seker terug na nederigheid en ons sien dit nou later in Filippense, ek dink in hoofstuk 2, maar om dat ek nie heeltyd my eie agenda wil voorin te bring. En dit gebeur maar in die kerk. So ek is passievol oor musiek, so dan voel ek musiek moet die main thing wees. Maar ons ander mense wat nie so voel nie. En dis, om dan die nederigheid te hê, om te sê, ander mense sien die dinge anders as ek. En, om daar ruimte te hê waar allemaal hulle gaves kan uitleef en spasie te maak daarvoor. Ja. En ons sal het volgende week ook sien, dat hy ook sê, maar daar is plek, nie net vir my, nie ook vir ander. En mens leer eintlik Paulus ken as nogal harde type ou, wat ek sê is wat ek sê en klaar, en dan hier in Filippense kom mens achter, maar daar is definitief een sagter kant van Paulus, wat hy hier tentoonstel. Ja. Wat vir my ook mooi is van Paulus, ons sien nie so, wel, die hele, hierdie eerste deel, gaan hy baie oor
hoe hy vir die kerk bid en hoe hy ja, bly is oor hulle. En wat vir my mooiste daarvan, Paulus is iemand, he practices what he preaches. So in ek dink is 1 Thessalonicense 5, dan sê hy, wees altyd bly, bid gedurig, wees in alle omstandighede dankbaar, want het is wat God in Christus Jesus vir hulle verwag. So dis, hy sê nie net hierdie dinge vir mense in 'n ander brief, maar hy doen dit hier, en dis vir my mooi. Ek dink dis ook iets wat ons meer nodig het, is, as ek sê ek glo in iets, dan moet ek so ook lewe. Ja, dis weer daai joy en happiness, want blydskap en geluk in Afrikaans het nie dieselfde verskil nie, maar iemand het dit eendag verduidelik, en ek kan nou nie eers onthou wie dit is nie, ek dink amper is Heidsieck wat gesê het, as jy op see, op 'n boot is, en daar's 'n storm, dan is dit, ek meen, dan is dit sleg, want die bootjie maak, en die storm, en die wind, en wat ook al, maar as jy in die see afgaan, as jy diep genoeg afgaan, dan kry jy een sea cushion, praat hulle van, en dit is wat die diepseeduiker van praat, en daar is die see altyd rustig, maak die saak hoe storm dit bo nie, as jy diep genoeg afgaan, is die water rustig, en hy sê dan, as jy die gees in jou het, as jy diep genoeg ingaan in jouself, dan kry jy daai joy, daai blydskap waarvan Paulus hier praat, want Paulus is in die tronk, dit gaan met hom sleg, ek meen, hy is verhoor afwacht, en daar is nie iemand wat vir hom sorg nie, dit is nat en koud, en hy is alleen, maar toch is daar daai stuk blydskap, so dit is daai sea cushion, die storms wat jy miskyk en sê, maar ek gaan in hierdie teenwoordigheid van die gees in, en dit is iets wat mens inoefen, dit is nie, dit kom nie vanself nie. Kom nie natuurlijk nie. Nee, mens wil, dit voel, ons wil eerder op daai see roei, en die storm veg, en Paulus sê, mens nie nodig nie, gaan af na die rustigheid, en kry daai jou krag vandaan, en dit is wat hy vir hulle ook sê. Ja, ek dink, vanuit ek daai verduideliking gehoor het, dan as die lewe so wild gaan, dan dink ek, nee, sak laar, gaan af, gaan dieper, moenie die boer rondspartel nie, dis nie moeite werd nie. Ek het hierdie naweek, is nou herinnerd aan, praat ek met 'n vriend, en ons praat my net oor hoe besig die lewe is en so, en hy sê vir my, ek hoop ek kan daarom bietjie die rustigheid in die besigheid kry, en het was my so mooi gestel, want dit is precies waarop hierdie neerkom van, Paulus skryf uit die tronk, dit gaan nie goed nie, maar hy is nie eindelijk veel gespin nie. Ja, en ons gaan dit volgende week sien, maak die saak nie. Ja, sy blydskap en sy vrede is in 'n ander plek, so, ja, dit is baie mooi. Dink, ja, dankie vir die saamkuier, as jy dit vir ons sal afsluit. Dis reg. Ons lei die oor. Ag ja, Here, dankie dat U ons anker is en dat U vir ons goed is, Here. Kan ons, ja, sal U ons help om net soos Paulus in hierdie brief, selfs al gaan dit sleg met hom, dat hy sy geluk en sy vreugde in U vind, Here. En Jesus, help ons om mense te wees van gebed, mense te wees wat regtig nederig is en die behoefte van ander, ja, voor ons eie behoefte sal sit, Here. Ek bid ook, sal U ons help om werklik vriendskap en verhoudings met medegelowiges na te jaag, Here, waar ons saam is in hierdie lewe en ons dieselfde doel het om U evangelie te verkondig, Here. Help ons om regtig goeie verhoudinge met mense so te kweek, Here. Dankie dat U vir ons goed is en dat U baie geduldig is met ons. Ons bid dit in U naam.